Hallo maatjies, hallo Flikkie, hallo Wes. Hallo Drummie. Hallo Drummie. Hallo maatjies. Hallo maatjies. Vanaand vertel ons verder van Noag en die ark. Onthou julle, ons het die Noag was gehoorsaam geweest en God het sê hy moet 'n ark bou en toe is al die diere 2-2 in die ark in en God het die deure van die ark geseël. En toe het dit gereën en gereën en gereën. Flikkie, dink bietjie hoe baie is daai reën en hoe donker is dit en hoe koud moes dit gewees het. Het jy al so papnat gereën? Dank Domie, baie en dis glad nie lekker nie. En mense raak bang as dit so baie en baie reën. Is so. En Hes, daar moes seker strale, weerligstrale gewees het en 'n groot donderweer wat so gedribbel het deur die wêreld. Het jy dit al in jou lewe gehoor? Ja, Dominie, en ek is baie bang. Dit is so. Ek sien ook ons ou hondjie in die huis wat baie bang is, hy weer so begin word en kom klim sy sommer so styf hier teen my in. Dis hoe dit moes gewees het. Almal op die skip het daar het hierdie reën ervaar, maar die skip was geseël geweest. En die water het gestyg en gestyg en het meer geword totdat die water bo die hoogste berg uitgegaan het. En toe was alles wat gelewe het op hierdie aarde het nie meer bestaan nie. Want hulle wil nie meer saam met God gelewe het nie. Hulle was nie gehoorsaam aan God nie. En toe gebeur het op 'n stadium toe hoor Noag een oggend die reën het opgehou. Die mooiste geluid. Want weet julle wat is die mooiste ding van 'n storm? Frikkie, het jy al gewonder? Ja, Dominie, maar ek het al gedink alles lyk so skoon. Is so. Die mooiste ding van 'n storm is dat iewerste moet daai storm ophou. En as daai storm ophou, storm kan nie vir ewig gaan nou nie. As daai storm ophou het, dan is dit so skoon en alles het weggepas. Hes, het jy al geruik hoe ruik die plante en die bome as dit so gereën het? Ja, Dominie, dit ruik so vars. Vars en lekker, né? En iewerste het Noag gehoor dit het opgehou reën. En hy het na sy familie toe gehardloop. En hy het gesê die storm is verby. Dit het opgehou. En hy het mos 'n voeltjie uitgestuur. En toe die voeltjie teruggekom het met 'n droë takkie, toe weet hulle, die water het gesak. Dis klaar. En weet julle wat was die mooiste ding? God het vir hulle gesê, hy maak 'n belofte. Nooit weer sal hy die aarde vernietig met so baie water nie. En weet julle wat was die teken wat hy gegee het vir daardie belofte? Het julle al dit die storie gehoor? Frikkie? Ek dink sy Domie is dit daai mooi reënboog met die kleure. Dit is so, dit is so. Dis daai mooi reënboog. Hes, as ons so bang is, ons sien byvoorbeeld na reën, ons sien daai reënboog wat so in lig staan. Daar's mos verskriklike mooi kleure. Hes, wat se kleure is daar alles in? Wat het jy al gesien in 'n reënboog? Jo, Dominie, daar's geel, blou, groen, ek dink pink. Dit is so, nou daar's mooi kleure. Maar weet julle wat vir my die mooiste is van die reënboog? Dis 'n teken, dis soos wanneer 'n mens vir iemand 'n kaartjie gee of 'n hartjie gee om vir hulle te sê ek is lief vir jou. Ek gee vir jou om of as wanneer iemand vir iemand 'n drukkie gee. So het God vir ons daardie reënboog, daardie teken gegee om te sê ons is God se mense. God is lief vir ons. Hy gee vir ons om. En hy sal nooit weer hierdie aarde vernietig met water. Het jy al wat nog net so mooi daai reënboog as jy weer kyk na reën om dit te weet. God het ook vir ons Jesus wat gekruisig is kom gee. Dat daar 'n leë kruis is om te weet elkeen van ons behoort aan Jesus. So daarom het ons tekens om te weet in ons lewens God het ons lief. Ouers, as ons by ons huise sit, kom ons praat bietjie met mekaar. As ons soms bang is, waaraan kan ons bly vashou? Wat sien ons in die natuur wat vir ons daardie sekuriteit gee dat ons weet God is saam met ons en God is daar? Hoe hou ons daaraan vas en hoe is dit vir ons mooi? Praat bietjie vanaand daaroor en kom ons bid vanaand saam oor God se grootskepping. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat ons weet dat U skepping is so groot. En dat ons die groot reënboog het om te weet dat U is 'n God wat met ons beloftes maak. Beloftes waarop ons hele lewe kan vertrou en ons geloof daarmee kan versterk. Dankie Here dat ons weet U is saam met ons elke dag. Ons hoef nooit bang te wees nie. Amen.
Baba en maatjies, baba hees, baba vir die. Ons sien mekaar weer môre, want is dit reg?